Die area rondom Rhodes in die Noord-Oos-Kaap is vol passe, maar dis die Naudé-Nekpas wat oos van die rustige dorpie begin, wat die hoogste van hulle almal is. Die Naudés wat vandag nog aan die voet van die pas boer se voorsate het die pas in die 1890s hier oor die Drakensberge uitgemerk. Stop gerus by die klein gedenkplaasie net waar die pas begin. Ek het die pas saam met Rudolf Smit, Stefanus Naudé se voorman, gaan ry. As jy eers bo op die berg is, ry jy maklik. Die pad word so 2 keer per jaar geskraap, so dis gewoonlik begaanbaar in enige gesinsmotor, mits dit goeie grondvryhoogte het. Hier staan ons nou reg bo op die pas, 2500 meter bo seespieël. Ander kant af, Maclear se kant toe, is die pad effens slegter. Ry maar versigtig, daar's 'n paar blinde draaie.